So op my ysjes terug en die meisie is Carmen. Ek is Carmen. Aman, oh, kan ek dit oordoen? Ten minste herken sy dit. Ek is Carmen. Ek kom van Pretoria. Haar naam is Carmen. Okay. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek kyk Op My Eish seisoen 4 sodat jy nie hoef nie. En welkom by my episode 1 recap. Right, ek drink vandag 'n stunning bottel Donkeys Baai Grenache Blanc 2024 van the Stellenbosch Collective. Shout out aan julle. Shout out vir Kim Kardashian. Enjoy your night. Hoe gaan dit met julle? Jessie, voel of ek julle laas jaar laas gesien. Dit is baie lekker. Okay, so dit is nie die donkie se piepie wat hulle geoes het nie. Anyways, kom ons begin met die episode. Right, so die man wat hierdie jaar liefde soek is Roan Smit en Smith, ek weet nie meer nie. En sy tweelingbroer JP is sy wingman/die aanbieder. Kan ek vra, hoekom het jy my gekies as jou? Sommige dis obvious, ou. Jy ken my beter as enigiemand anders, ou. En jy's van die min mense wat my die waarheid vertel. En liewe bliksem, wie's wie? Want daar's sekere tye wat ek sien jy stres jou moer af. Hulle lyk presies dieselfde. Roan, JP, Roan, JP, JP, Roan. Job, jy's dikker as ek. Jy weet. Anyways, ek weet wat julle dink. Wie die is Roan Smit? So okay, basically, hy het op die platteland groot geword. Hy's 35 To be serious, ons gebore in Vryburg, groot geword, baie Christiana platteland. en hy's 'n oud rugby speler. Wat was jou rugby? Ja, dan kan ek raai of ek weet nie. Ek wil nie raai nie. Maar as hy nie vir jou bekend lyk nie, dis want hy het oorsee gespeel meeste van die tyd. Hy het vir Australiese spanne gespeel soos die Waratahs, Brumbies, Reds. As jy nie weet waarvan ek praat nie, gaan vra vir ChatGPT. O, en toe hy in Suid-Afrika gespeel het, het hy blykbaar vir die Lions gespeel. En ook obviously toe ek vir die Barbarians gespeel het teen die All Blacks op twee keer nou. Ja, jy het amper gewen, hè. Ja. Amper, what a thing to brag about. Dan hoor ons wat soek Roan in 'n vrou. Kom ons chat gou oor die boutjies en die. Mans. Is dit belangrik? Nee, dit, Moenie lieg of course, nie. of course. Moenie Jy wag jy, chom. Okay, nee. Jy vra hierso. Sorry. Okay. At least gee Roan dan soos 'n mooi antwoord. Obviously jy moet 'n attraksie vind in iemand, maar vir my gaan dit oor ons moet by mekaar se lewenstyl kan inpas en kan sacrifice. En ons hoor as daar een ding is wat Roan soek, is dit rus en vrede. Rustigheid, vrede en loyalty, bro. Dis rustigheid, peace. Wat maak jou gelukkig? Rustigheid, ou, rustig wees. Rustigheid, vrede. Maar ek soek peace, ou. En toe kies jy om op 'n reality show te gaan. Great! I don't want peace. I want problems always. Ja. Great! So, beste keuse. Wow. Sterkte daarmee. Roan, ek het volle vertroue in myself dat ek Nee, ek weet dit. die wingman vir jou is. Anyways, dan is dit nou tyd vir Roan en JP of soos Roan hom noem, Japes. Kyk, wie's volgende, Japes? Glo dit of nie, reg oor Suid-Afrika was daar honderde dames wat ingeskryf het. So blykbaar het Roan honderde inskrywings gekry. Help my net reguit. Dit gaan nie oor oor jou nie, né? Dit gaan oor my. En die dames is interessant, Ek sal nie so sê nie, nê. Uniek. Jy lyk nou lekker ou. Brilliant. Ja, dis about. Die rede hoekom ek vir jou wil inskryf is want jy laat 'n mens altyd lag, siel. So ek sal hoop om jou te ontmoet. Straight to the point. Straight to ek like dit. Manne, julle moet werk aan daai poker faces. Want eerlik wees, my vriendin het my vriendelik verplig om in te skryf, so ek doen hierdie. Next. Kom ons kyk. Ek is so single. Ek het vandag met plakkies gaan draf, net om 'n klank te onthou. Dankie Cindy. Oh, okay, maar dan moet 'n mens bietjie ernstig raak want ons praat oor 'n heavy topic en dit is kinders. Ek gaan jou opinie oor kinders. So blykbaar het Roan twee dogtertjies. Jy het obviously twee dogtertjies. Ons vind bietjie later uit in die episode dat hulle bly in Australië, probably dan nou by die ma. Maar Roan klink vir my soos 'n wyse man. Dit maak nie saak of jy kinders het of nie kinders Ja, het, maak nee. glad nie saak nie. Dis net vir my, dit gee vir my half 'n indication waar jy is in jou lewe. Wow. Maar ja, die beste deel vir my is die eerlikheid. Try to be one of those mysterious girls. But then my personality is like Probeer te hard som. Hæ? Okay, wie's volgende? Lyk vir my bietjie Ek is definitief nie spontaan nie, so dit help. Jy is spontaan. Nee, ek is nie. Tjong, bly stil, bly stil. Dis asof hulle vergeet dat daar's kameras om hulle en ek love it. So die eerste girl wat actually regtig sy oog vang, is Janine. Sy is van Blouberg. Die hoeveelheid kere wat ek hierdie media oorgemaak het. My naam is Janine. Nou Koopbreek. praat. Ek is 32 jaar Mooi girl, hè? oud Baie ou. En ek bly in die Kaap. Hallo. Die rede hoekom Jy ek like, né? inskryf. Yes. Hierdie girl's mooi, tjie. Ziska kry ook 'n paar giggles uit hulle uit. Moeg gewag vir die ridder op die wit perd en settle nou maar vir Alberton se voice se man. En nou dat jy beskikbaar is, is ek reg vir liefde. My naam is Siska, ek is 'n suster en kan enigiets regmaak. Maar honestly, JP moet vir my bietjie wow. Ek like alles van haar. Dis Roan wat liefde soek, nie hy nie. Mag Geen wees. skaamte. I am looking for someone who is fun and loyal and Hallo Roan. My naam is Marita Albertyn. Nie like. Ek het groot geword op 'n plaas. Ek watch jou, Japes. Ek is Chantel, ek is 35 jaar oud. Ek bly in Pretoria. Yes. Ek is Anyways, kom ons gaan aan. Roan vra actually daarom die regte vraag. Hi Roan, my naam is Charlene Wolmerans. Ek kom van die Kaap af. Hoekom is sy single, ou? So lank. But why are you single? Why are you gay? Why are you gay? Wat vir my interessant is, baie mooi vrou. Ja. Hoekom is sy single? Maar Roan, as daar nou iets is wat ek vir jou kan leer, hou aan. Daar's 'n scale. Hot versus crazy. A girl is allowed to be crazy as long as she is equally hot. Thus, if she's this crazy, she has to be this hot. Vra my man. Golden buzzer. Ja, baie oulik. Anyway. Right, dan is dit nou tyd vir Roan om almal te gaan ontmoet by Kokakio. Uit die berg inskrywings wat Roan gekry het, het hy besluit op 16 dames wat hy op 'n rit speed dates gaan neem hier by Kalkakio. What a loophole om dit reg te kry om kyk net te sê. So right, die admin net gou-gou. Hy gaan nou 16 girls ontmoet, 5 minute elk. Op die einde van die dag moet hy 12 kies, maar daar's ook 6 goue sleutels wat hy tydens die dates kan gee as hy voel. Hey, lekker, golden buzzer. Woo. Okay. Got it, good. My doelwit vir die dag is om die regte besluit te maak in opsig van wat goed is vir my. Shame. En die man stres. So right, eerste op is Chantel. Eerste aan die beurt is die mooie Chantel Wilson. Ek soek liefde. En ons twee Chantels. Maar dink julle ek gaan almal se vanne ook onthou? Nee. Ek's nervous, ek's nervous. Maar En sy kry 'n sleutel. ek weet dis vroeg, maar ek gaan vir jou sleutel gee as jy hom ontvang. As jy wil ontvang. Daar is dalk 'n vonkie. Dan ontmoet hy vir Hermie en ons hoor sy is ook deel van 'n tweeling. Tweeling, né? Ja, kan jy glo? Wat pluspunte is, want blykbaar was dit al soos 'n probleem met sy vorige girls. Laat hulle kan nie verstaan hoe hy en sy boetjie so close is nie en niemand kan tussen hulle inkom nie. Die regte girl sal verstaan. So ek is 'n straight shooter. Ek kan jou klaar sê jy gaan my uitcall op my bullshit. O, en met Hermie hoor ons Roan het bietjie van 'n kink. Wees verseker. Ek kan dit klaar sê. Ek gaan op my plek sit. Ek hou daarvan. Hy wil op sy plek gesit kan word. Ek sal jok as ek sê daar's 'n dadelike vonk gewees, maar daar's definitief 'n koneksie. En Hermie kry ook 'n sleutel. Lekker, okay. En guess what? Ek het myne gekry. Dan volgende op is dit Lorraine. Volgende is Lorraine Mini. En sy het vir haar 'n hele hempie gemaak met Roan se gesig op. Toe dink ek, "Al Roan, ek dink regtig jy is die mooiste man in Suid-Afrika." So toe het ek vir my hempie gaan maak. Girl, nee, sussie. So kom ons kyk maar of dit 'n bietjie punte gewen het. Anyway, sy sê hy's vet. Die eerste ding wat ek opgelet het van Roan is sy groot lyf. Kom bietjie van 'n misquote gewees het. Ek kan nie onthou nie. Baie aantreklike man met 'n baie sterk persoonlikheid wat vorentoe kom. Shame, want sy is die eerste een wat nie 'n sleutel kry nie. So ja, vinnig in en uit. Ek dink ons wrap dit. Anyways, next. Volgende op is Bianca. Bianca. Bianca Nel, 32 jaar oud, is 'n entrepreneur van Nelspruit. Die spellings van hierdie name. En Bianca is baie sag, Vertel my 'n bietjie van jouself. Ek is mamma van twee. Teruggetrokke, rustig. Jy's baie stil nou. Wie ek? Ja. Ja, ek is 'n stil mens. Skaam of stil? Skaam, stil en rustig. En dit is quite the turn on vir Roan. Sy het my oog verskriklik gevang. So hy gee vir haar 'n sleutel. Ek gaan vir jou sleutel gee. So ja, ek het 'n sleutel gekry. Dan Ziska. Ontmoet vir Ziska Pretorius, 28 jaar oud en 'n verpleegster van Stilfontein. En is dit Sparks wat ek sien? Wel, vandag is jy offisieel die mooiste man in Brooklyn. Dankie. Ek Maar sy kry nie 'n sleutel nie, shame. Dan tyd vir die kom en go. Carmen Hamman. Dan tyd vir Carmen. Ek het ingeskryf want ek is op soek na liefde en ook Roan is hot. Okay, so ons hoor Carmen se love language is definitief words of affirmation. Jy lyk vir my so cool ou. Jy lyk vir my soos iemand wat kan fun hê. Ja. Jy lyk vir my soos iemand Nee, wat definitief, maar ek soek ook iemand wat sê nee. Lekker. Roan het nie vir my 'n sleutel gegee nie. Dan is dit Caitlin. Caitlin McLaren is 29 en werk in toerisme en bewaring. En sy's mooi. Maar sy's Engels. I'm originally from Secunda. Oei. Ja, so dis hoekom ek Afrikaans kan praat. Okay, sy kan at least Afrikaans praat. I can speak English vir 'n boertjie. Ek kan ook Afrikaans praat. O, kan jy so? Okay, Ja, ons but is I'm going to speak English to put you Nou, on the go for spot. it. Nee, you can. Maak sin dat hy kan Engels praat. I mean, hy het letterlik in Australië gebly. Lekker om jou te ontmoet, hoor. Nice to meet you too. You too. Dan oor na Melissa. Wow, hier is ons nou. Hallo. Hallo. En Roan sê hy sien iets spesiaals in haar. Nie baie gepraat nie. Ah, daar's iets spesiaals in haar, ja. Okay. Love at first sight. Who knows? Ek gaan vir jou 'n ring gee. Of 'n ring, hoor vir my, 'n sleutel. I mean. Hy dink al klaar daaraan om vir haar ring te gee. Ek het my goue sleutels gekry, so ek is baie opgewonde. Melissa, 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 hou haar dop. Dan oor na Christine. Christine van Wyk is 27-jarige gym-entoesias van Gauteng. En right off the bat haat hulle mekaar. So my enigste vraag is kat of hond? Hond. Is jy kat? Joe, sy is 'n katmens en hy is 'n hondmens en somehow het hulle nou besluit dit gaan nie werk nie. As jy nie my kat aanvaar nie, aanvaar jy my nie. Nee, dis goed. Dis fair. Ek het ook twee honde. Comes with a package. Ja, jy sien. So ja, sy weet immediately van haar kant af is dit 'n nee. Terwyl ek daar sit, dink ek by myself, ek dink nie daar is 'n koneksie nie. Ek dink daar is definitief iemand daar buite vir hom. Ek dink net nie dit is ek nie. En Roan is ook na die tyd soos Ons het daai 5 minute ons nie geklik nie. Jy gaan nie my tyd mors nie, ek gaan nie jou tyd mors nie. Let's call it and go. Okay, dan is dit tyd vir Marita. 27-jarige Marita Albertyn van Johannesburg is 'n dieetkundige met 'n passie vir gesondheid. So Marita kom maar aan en Roan se oë blink. Jy streslevels hoog. Baie. En nou is jy nog soos 'n 12 by 10 ook, so dit help nie. So praat jy. Luister gou, It's like shining. Ek is baie nervous. Ja, die Relicoms wat ek vanoggend gedrink het, skop nou in. Relicoms. Girl, het jy al gehoor van 'n Herbie? Gaan vra jou dokter. Anyway, so Marita kry ook 'n sleutel. Maar ek gaan vir jou 'n sleutel gee. Okay, dankie. Die rede Baie opgewonde. Nie eers verbaas nie. Dan oor na Cindy Lee. Cindy Lee Barrel is 35 en van Kempton Park. Maar ja, ons hoor Cindy weet presies wat sy wil hê in 'n man. Ek soek 'n man met medies, lewensversekering. Hy moet nie vir my lieg nie, hy moet nie veel kak wees nie. Dis nie te veel gevra nie. En honestly, hulle lag lekker. Ek kan nie toestep nie. Soos hulle kry skaars woorde in want hulle lag die hele tyd. Wat soek jy in 'n man? Een met hartklop. Okay, so enigiemand. Ja. Dit is 'n goeie teken, maar ook is dit maybe meer friendship vibes. I don't know, ons moet wag en kyk, daar is nog 12 weke oor. In die date lag ons letterlik die hele tyd vir mekaar. O ja, en vat 'n slukkie elke keer as hulle sê. Jy soek iemand wat nie kak vat nie. Ek vat ook nie kak nie. Nee, maar ek sê jy is. Jy is iemand. Ek vat nie kak. Ja. Nee, ek vat nie kak nie. Okay, kyk net. In the year 2026 we are hearing on kyk net. Can you believe it? Ek het seker gemaak jy's JP. Jy's Roan. Sorry. Right, volgende vrou en dit is Sonja. Sy 36-jarige Sonja Mostert. Shame en sy is so nervous. Sy hou sommer haar hand vas. Jy's nervous, nee. Ek is baie nervous. Relax. Ek is baie nervous. First physical touch we really get. I mean, hy gee vir almal 'n drukkie, maar hy is 'n sleg. Joke Roan, al awesome. Hy het my baie gemaklik laat voel. Volgende op en dit is Janine. Janine Kombrink is 32 en van Kaapstad. En of course, dis Suid-Afrika. Sy bring 'n bribe. Hier is 'n geskenkie. Moet ek dit nou oopmaak? Ja, met 'n fotootjie van hom en wat gesê die mooiste man in Alberton. O ja, en dit is blykbaar 'n ding. Hy het blykbaar iewers gepost hy is die mooiste man in Alberton vanaf soos 2007. Party van julle is eers gebore in 2007 en dit is baie scary. Maar ja, Janine en Roan bond want hulle albei het twee dogtertjies. Ek het twee pragtige dogtertjies in my lewe, wat soos my alles is. Ek ook. Is dit daai vibe? Hoe oud is hulle? En honestly, sy slaan pretty much sy woorde weg. Ek sien baie uit om jou beter te leer ken. Ek sien ook uit om jou beter te leer ken. Dis die eerste keer wat hy so 'n bietjie. We love to see it. Ek dink daar is nog hoop. Anyways, volgende op is die ander Chantel. Ek is 26 jaar, maar ek is regtig op soek na my lewensmaatjie ook. Toe ek Roan die eerste keer sien, dis ek soos, hierdie man is mooi. Straight to the point. En dan is dit Charlene. Goeie doopouers, hy's groot. Dit gevoel soos 'n steak wat 'n paar keer frikadelle drukkie gee. It's huge. En jy kan sien sy's 'n boss babe. Sy het haar speech reg. Maar mens vergeet altyd jou sakkies en ek het gedink jy gaan enetjie nodig hê om hierdie 1.7 meter troumateriaal in te pak in. En sy kry Roan se laaste sleutel. Ek het die laaste goue sleutel gekry. En jy kan hom teruggee ook. Okay. Dis 'n ja. Ek besef nou eers, is dit supposed to be die sleutel na sy hart? Hallo. Anyways, laaste maar nie die minste nie, is dit Manet. Die beeldskone Manet Prinsloo is van Limpopo. Sy is 32, 'n boeremeisie met 'n gees van 'n baas. En sy het bietjie verder gegaan. Sy het bietjie verder gedink. Sy het nie net vir hom 'n geskenk nie, sy het vir Japes ook een gebring. Ek het vir jou brownies en beskuit Dis asof julle weet ek het 'n soettand. Daar's vir JP ook iets hierop en sy naam is daarop. Gee vir Boeta iets Dankie baie, hoor. Japes gaan nou steek, want dit gaan. Ek hou van goeie opregte mense. In Limpopo sê ons hartsmense. Girl, almal sê dit, maar okay. Ek het nie 'n goue sleutel gekry nie, maar ek wag vir die sleutel van sy hart. So ja, nou moet hy basically die laastes van die top 12 kies. Met ses dames wat reeds hulle goue sleutelringe tydens die speed dates ontvang het, lê daar nou 'n baie moeilike besluit vir Roan voor. So daar's 10 oor wat nie sleutels gekry het nie, wat beteken 6 gaan deur, 4 gaan huis toe. So dis tyd vir die rose ceremony. Op die einde van die dag kan net 3 van julle deurgaan. Wag, wat? Net 3 kan deur? The math and mathing. Waar is die ek's confused? Anyways. Ek moet gaan op wat ek experience het. Right, so die girls wat deurgaan is Cindy, Janine en Caitlin. Sy gaan ons Goed deur. vandag, dankie. Lekker Cindy met die stywe handdruk. Kasse. Ja. Gaan ons deur? Ja. Anyways. O, daar's nog 'n groepie. Okay, ek's by. Roan, it's over to you. Right, so nou vir Roan se finale keuses. Ek is eerlik met julle en ek het vandag met almal julle met julle almal gepraat. Ek kry sommer hoendervleis. Honestly, it's giving so 'n bietjie boerske vrou. Dis hoe dit werk. So die wat nie deurgaan nie, is Ziska en Lorraine. Maar ek het 'n bietjie geskrik vir die. Maar Ziska, hello. I'm off my game this season. Anyways. Maar ja, dit is dan dit vir die episode. En hier is die 11 girls wat Roan gekies het. Ek het ook gedink is 12, maar ek dink Tom is somewhere along the line iemand uitgeval het. Maar hier is hulle nou. Ons het vir Chantel, Bianca en Caitlin, Carmen, Anne Chantel, Charlene, Janine, Hermie, Marita, Cindy en Manet. Baie C-name. Kan sien ek gaan nou weer sukkel. My top 3 vir hom? Ek is bly julle vra. Ek dink Marita, Janine en Charlene. Ons kyk weer aan die einde van die seisoen of ek reg was. My wyn is klaar, so die video is klaar. As julle van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Like my page op Facebook, follow my op Instagram en TikTok en subscribe op my YouTube channel. En ons sien ek julle volgende keer met nog 'n Op My Eish recap. Dis al van my kant af. Bye!